Nou ja, ons maak lekker koekies vandag, grondboontjie botter, chocolade koekies saam met Suzanne Kruiseer van Steyn's Color in die School. Hallo. Ek het speciaal my pink baadjie aangetrek, saam met jou pink spaan. Mooi, so mooi. Dat ons mooi oor die weg kan kom. As ek een pink baadjie gehad het, sou ek ook allemaal aangetrek. Ek sê vir jou, Suzanne. Chef Suzanne, so, hoe maak ons dit? Sê vir ons. So, ek het nou tot een skok besef dat het nou al December is. Ja. En dis nou natuurlijk tyd om nou te begin bak vir die vakantie. Hierdie gaan dit nie maak tot december, tot kerfies. Tot vakantie nie, maar die geheim met koekies bak vir die vakantie is, jy moet baie maak en dan moet jy dit wegsteek. Ja, ek weet. En in sarsies wegsteek en in sarsies uitbak. My maat sulke bakke altyd gehad met sulke deurskynende plastiek, is dit soos Tupperware bakke? Yes, yes, yes. Wat hulle dit gebeur het en ek kan vir jou sê, ek het kort in die kas gaan soek. Ek moet wel sê, daai lyk nou vir my soos gekookte kondensmelk, maar jy sê dit is eintlik grondboontjiebotter. Ja, so hierdie is gladde grondboontjiebotter, so dit is eintlik baie maklik. Dit is 'n halwe koppie botter, halwe koppie grondboontjiebotter, halwe koppie breinsuiker, halwe koppie witsuiker, 1,5 koppie meel, so 5 ml bakpoeier en so 1 ml koeksoda en 'n eier. Lewe genade. Het jy dit neergeskryf? Ek kan nie geluk het onthou nie. As ek het nou nie gesien het, het ek jou nie geglo nie, hoor. Ok, so ek het, jy kan hierdie met die hand opmaak, jy hoef nie een menger te gebruik nie. Dit is net makkeliker en vinniger vir my hierso. Jy moet sê as ek iets nie doen, hoor. Ek sal, ek gaan jou nou aan die werk steek, jou baas gaan jou vraag wat jy gedoen het, en dan sê jy, ek het net bolle gerol. Ok, so ek room nou my botter en my grondboontjie botter. Ja. En dan gooi ek my suikers by. Daar sy. Moet mense dit in 'n sekere volgorde ingooi of maak dit saam? Nee, maak nie saak nie, maar die botter en die suikers moet saam gaan. Ok. En dan room jy om totdat hy lekker glad is en wat hier gaan gebeur is die suiker gaan begin bietjie oplos. Ok. En dis die idee wat jy wil hê. Ek maak hierdie resep een keer aan, maar hy sal makkelijk kan verdubbel. Een eier, kom ons loop, hy is ok. Wat nou van mense wat nou nie regtig suiker eet nie, maar nog steeds die koekie wil proe? Kan een mens al maak sonder suiker of gaan hy bietjie snaaks proef? Nee, kyk, François. O, net een miskien natuurlijke versoeter dalk? Ja, natuurlijke versoeter, maar die ding is met suiker, alles as ons bak, is dit een chemiese proces waar bestanddele met mekaar reageer. Ja. En suiker speel een baie belangrike rol in die tekstuur en die smelt en die... En die alles van dit. So as jy op die dieet is of so, moet jy dan nou maar nie die koekies eet? Nee, en as ek op die show is, moet jy nie diet nie. In geval. Suzanne, ek is baie lus vir die koekies. Hierdie eindproduk lyk baie lekker. Oké, maar wat jy soms my kan doen is, ek gaan nou die mele en die rysmiddels hier by sit. Ja. En dan, ek het die deeg in die yskas gebeur vir 'n bietjie, net om hom te laat set. Ja. En dan kan jy die deeg bolletjies, ek het nou klaar vir jou bolletjies gerol. O, dankie. So ek hoef nie bolle te rol op die bak. Nee, ek gaan jou nou die werk steek. Dan kan jy hulle slag op die bakplaat so vir my sit. Hulle gaan nie eindelijk rys nie. So hulle gaan nie eindelijk plat word nie. Hulle gaan net soke bolletjies bly. Maar dan sal ek hulle nou wys in die toere segment hoe ons hulle gaan plat kry. Yes. Moet ek het opsit? Jy kan dus my opsit, sublief. Ek het my ander gesynetized. Laat ek gewoon so lang hierso meel by sit. En hierdie is nogal een lekker gesinsaktiviteit. Yes, want ek hou baie van koekies bak, maar hierdie bolle rollerij kan ek nie handle. Prachtig. Nee, dit is glad nie vir my lekker nie. Dan kies ek liever net 'n koekie wat ek in blokkies kan sny en dan is dit nou dit. Ek hoor jou. Maar dit is een lekker aktiviteit wat jy om die tafel kan doen. Vooral met jou kinders ook, nie? Om hulle bezig te hou? Jo, definitief. En hulle eet al rou deeg. Ja. Ok, so ons gaan nou net na die nuushooftrekker gaan ons verder bak en dan gaan jy kan sien hoe lyk die eindproduk en ek gaan verseker een proe. Nou ja, Suzanne Kruiseer, sy sê as sy is, dan het ons altyd iets met suiker te doen. So hierdie gaan soet wees, denk ek. Terug na jou, Jonny. Ons gaan voort met ons chocolade en wat is dit? Grondboontjie botter koekies vir kersfees. En dit saam met chef Suzanne Kruiseer van Steyn's Color in die School. En my mond is nog skoon, want ek het nog nie een van dit geëet. En Suzanne, wat moet ons nou doen? Want ek is nou al lus vir daai. Ok, so daai bolletjies wat jy nou op die bakplaat sit, ek in die oond gesit vir so 8 tot 10 minuut. Net tot hulle begin kleur kry. En jy gaan sien, hulle gaan ophof, so jy kan hulle vir my uithaal. Hoe weet ek hulle kry kleur? Hulle lyk my precies nog die selfde. Nee, het is een bykie van een blush. Is dit? Ja. Ok. Jylle sal het nou sien. Ek moet nie brand nou nie, kan ek die neerset? Ja, sit my neer. Hier is een soe blad. Sterk blad. Ok, so ek dink die mooigheid van hierdie koekies is die krakerigheid wat hy doen. Verseker, het lyk soos die Grand Canyon. Yes, yes, yes. So wat jy doen is, terwyl het nog warm is, vat jy sommer
bakkie of een koppie of een glasie. En jy druk hulle plat, soos so. Hou jy meer van om het plat te druk as om die bolletjies te rol? Ja, ek sal maar die plaatdruk werk doen. Nee. As ek nou in die familie was, so ek, dit sou my werk gewees het. Ek en jy sal 'n goeie span maak, want ek sal die bolletjies maak. Okay, fantasties. Ek sal die naweek kom, ek kan ons die koekieblikke vol maak. Verseker. En as hulle nou hier so is, is hulle baie fragile. Ja. Maar sodra hulle begin afkoel, word hulle hard. So, jy weet, gee hulle net vir so 'n paar minute, net om te settle. Oké, okay, en dan... Goed, daar het klaar afgekoel neem ik aan. So, hier het nou klaar afgekoel, so jy kan sien, hulle is nou lekker hard. En sien jy so... Ja, pas op. Het is warm. So, hier het net so'n bykie van een, hierso, kan jy sien, hy het net so'n bykie van een kleerkie. Mm. Oké, okay, dan het bykie, ek sien baie bykie. Bykie. Jy het bykie, maar hy lijkt my met baie chocolade. Ek het chocolade gesmeld, het het amper verbrand ook. En, jy kan nou, jy kan een bykie olie hierby sit as jy meer een dikker tekstuur wil hee, en dan kan jy net soeke whippies maak as jy wil, maar ek het gedink die streepiekies is bykie meer festive. Ja, jy weet. En het lyk meer afgerond, nie? Ja, ek dink so. Ek moet jou sê, daar chocolade gaan nie die koekie maak as ek het moet opgooi nie. Hoekom nie? Want ek sal dit opeet. Nee, moet nie. Oké, okay, maar dan sal ek die chocolade werk ook doen, die naweek. Oké, okay, en dan drizzel jy dit nou hier oor. Maar jy kan soos wit chocolade gebruik, of jy kan die chocolade net los. As al mense is wat jy van chocolade hou nie, jy hoef het nie te doen nie. Jy moet dan streepies reg uitgooi, hoor. Nee, dit is nie so goed. Dit is nie so goed daarin nie. Die streepies is die reg uit nie. Nee, het lyk mooi. Nee, het lyk mooi so. Ek dink ek moet so lang een proe dink. Ek dink jy is kan reg. Maar, jy kan maar. Oké, okay, en dan gee ek om net so'n bietjie van 'n versuursuiker dusting. Mooi. Tata. So'n bietjie van 'n versuursuiker dusting. En dan kan jy om, sodra die chocolade hard geword het, kan jy dit net in die koekieblik bere en hopelik hou dit tot môre toe. Tot môre, jy is reg. Of tot Kersfees toe, of tot die vakansietyd toe. Susan. Maar ja, hierdie resepie het nogal baie gemaak. Kom ons kyk of hierdie oukies al afgekoel het. Ja, daar is hy, hulle is afgekoel. Dit is baie maklik om te maak. Jy weet, ek sal dit selfs aan my kinders kan maak, nee. Ja, is baie maklik en ek sal die resep op ons... En my vrou verras. Ja, en ek sal die resep op Steyn's Culinary School se Facebook blad sit vir oggend. Oeg. Ek weet, ek is baie sleg daarmee, maar ek probeer. Kan hom eens om in tee of koffie druk of gaan hy heeltemal verkrummel? Ek moet hom net so droog eet. Jy moet hom maar so droog eet. Ja. Okay. Sukkel maar af met die ou teekie. Jy moet volgende week enetjie maak wat ons in koffie of tee kan drink. Ek is mal daar. Nee, volgende week sal ek 'n showstopper dessert maak vir Kersfees. Ag, fantasties. Dis my plan, maar ek nog nie verder as dit gegaan nie. Nou, toe, gaan kyk gerus vir haar resep. Dis baie lekker. Susan Crozier wat hierdie lekker koekies vir ons gemaak het. Hy proe heerlik. Dankie, François. Okay. Kom ons gaan groei.